In hierdie episode van Bald Vlogs kyk ons 'n bietjie na agter die skerms materiaal van Leandi Burke se liedjie Boland Syndroom, wat ons nie net opgeneem en vervaardig het nie, maar ook die musiekvideo vervaardig het. Ons het 'n paar snaakse oomblikke in die studio en 'n muskiet wou ons net nie uitlos nie. Ons vat dan 'n lekker vroegoggendtrippie Stellenbosch toe om die tweede helfte van haar musiekvideo te skiet. So, kap 'n knerts, sit jou voete op, kry 'n paar snacks en geniet die vlog. Welkom by Bald Vlogs. Kan ons miskien daai Nee, maar dit sal natuurlik kom, my hande kom altyd by. Okay, so altyd record, jy moet net vir ons klap. Okay. Maar eintlik moet jy klap. Okay, ja, sal jy net so 'n klap gee voor jou gesig asseblief? Okay. Dis om iets, dis sodat ons die audio kan sync na die tyd. Okay. Okay, klap net. Perfek. Yes, daar's hy. Video shoot. Okay. Voor die laaste chorus is daar 'n gedeelte wat ek graag wil insit. Ek het ekstra lirieke geskryf wat ek graag daar wil insit. So as dit ons dit dalk 'n bietjie langer kan maak. Okay. En ek het gedink die strumming pattern aan die begin, ek wil dit klein bietjie verander en dan die strumming opbou soos wat die liedjie aangaan. Okay, cool. Ons kan daai strumming, is jy okay om dit daarom nou te record soos wat dit nou is? Dan kan ons na die tyd sommer die strumming goed verander. Yes. So ek het gedink in plaas van die volle strum wat soos Van 12, 15 jaar terug, is Krugerstraat, is wat ek mis. Kan ons eerder Kom ek vat jou 15 jaar terug, is Krugerstraat, is wat ek mis. Alright. Okay. Dit kan nogal cool klink met elektriese gitaar of so. Ja, definitief. Ek stem saam met dit. Okay, gaan vir dit. Okay, ek wil Hier gaan ons. Syndroom. Kom ek vat jou 15 jaar terug. Na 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 na. Okay, record ek. Nice. So. Alright, ek gesels weer met jou daai kant. Okay. Okay, hello. Take three. Daar kon ons glo, daar kon ons droom, daar het ons elkeen die simptoom. Stellenbosch, kan jy ons los? Ons het Boland syndroom. Daar kon ons glo, daar kon ons droom, daar het ons elkeen die simptoom. Stellenbosch, kan jy ons los? Ons het Boland syndroom. Okay, cool. Okay. Daar sê. Moet ek uitkom? Dalk net gou-gou vir nou. Okay. Ons gaan nog een doen hier binne Van agteraf. Van agteraf. Okay. Moet ek vir hierdie kant toe staan? Neem ek aan. Ja, jy kan, ja, daai's fine. Laat ek net sommer my fokus hierop kry. Okay, jy gaan daar staan. Laat ek net hier. Okay, cool. Okay, jy kan gou vir my 'n klap gee. Cool. Okay, we good. Kom ek vat jou 15 jaar terug na wakker word en iemand mis. Ek het my misgis. Rolling. Okay. Nee, klap weer. Daar's hy. Okay, kom ons luister jou tune. Maybe some of that. Ek gaan sommer nou vlog. Solank hier op my foon. Okay. Môre almal daar in Boldland. Ons bevind onsself vandag in Stellenbosch waar ons nog 'n musiekvideo gaan skiet, because that's what we do. Ons skiet net musiekvideo's. Ons is nou hier voor die plek se naam is De Akker. Is die eerste keer wat ek hier so is. Check hierdie cool ingang. Check. Hoe cool is dit? Ons skiet vandag Leandi se musiekvideo vir haar liedjie Boland Syndroom wat ons ook vervaardig het daar in die studio. Dis lekker om 'n bietjie uit te kom en in 'n plek so mooi so Stellenbosch te kan. Dis lekker om 'n bietjie uit te kom en in 'n plek so Stellenbosch dit kan kom doen. Daar sê ek haar sin reg. Okay, stick around. Welkom by die vlog. Hi Chris. Hallo. Ons is in Stella Artois. Stella Artois. Ja. In Stellies. Baie dankie aan De Akker wat hulle plek beskikbaar maak vir ons om 'n music video shoot te doen. Use back entrance. Right, ons is nou in die venue De Akker hier in Stellenbosch. Pub vibes, soos crazy, dis baie nice. En gou vir julle wys, ons het besluit. Chris het gesê daai is die muur waarteen ons gaan skiet. So sy gaan daar ergens staan vir die performance shots. Ons gaan 'n paar takes hierso doen en dan gaan ons 10:10 'n bietjie nog verder rondkyk hier waar ons nog paar takes gaan doen. Miskien 'n paar buiteshots ook kry waar sy loop in die strate van Stellenbosch. Die liedjie gaan oor studentelewe in Stellenbosch. So ons moet. Wat is 'n studentelewe music video sonder iemand wat loop in die strate? Heeltemal. Exactly. So dis wat ons gaan doen. Mense kan mos nou vashak hierso, nê? Nee. Mhm. Nee, hier sal kan werk. Sal ek kan werk? Ja. Okay. Ek neem jou af terwyl jy my afneem. Okay. Ons moet my autofocus afhaal. Bly jy net waar jy Ons sal nou mooi kyk wanneer sy hier is. Verskoon my, ek gaan myself praat, okay. Is dit vlog? Ja. Oh, ja. Ek probeer vlog, maar as ek nou moet ook afneem en sulke goed, dan is dit moeilik. So ons het nou net performance shots gedoen hiervoor van al video. Sê hallo vir die mense. Hallo julle. Stel jouself voor. Hallo julle, ek is Leandi en ons het vandag 'n musiekvideo. Ons is besig om 'n musiekvideo te skiet van my dae op Stellenbosch. Awesome. Dis 'n baie cool song. Julle moet dit uitcheck. Hy gaan op die socials en alles wees op die platforms. En die musiekvideo gaan ook baie cool wees. Hierdie is die tweede dag van shooting, want ons het footage geshoot in studio ook. Oh my soul, kan jy dit oorvat? Kom ek vat jou 15 jaar terug na Skreederstraat. Dis wat ek mis. Dis wat ek mis. En elke Vrydag het ons weggeraak. Ek dink is jou, so ons is daar. Ons gaan nou uitgaan en B-roll shots doen. Ek sal daarso probeer 'n bietjie vlog ook. Hierdie gaan 'n awesome video wees. Okay, ons het nou, yes, my lippe is droog, genade, ek lyk soos 'n cricketspeler. Ons het nou B-roll binne klaar gedoen. Nou gaan ons B-roll buite doen. En hier is die rede hoekom ek saam is. Want ek dra als. Chris set gou-gou op daarso. Sy is reg. B-roll. Jy's 'n bietjie bright. Die bottel ook. B-roll is hoe ons rol. Waar sal ek sien jou? Ek is kom maar ook nou in die music video. Okay, ja, ek was ook nou per ongeluk in die music video. En hier is ons nou by die kenmerkende Sorry. Daar's hy, daar's hy. Chris is kwaai vir my. Ek is moeg. Ek wil nie nog verder loop nie. Ek gaan maar hier staan en wag. Dalk dat die pad uitkom. Dis basies dit.